Dit is sisters, die skriflesing kom vanmôre uit Psalm 23. Maar voordat ons aan God se woord lees, kom ons bid hier saam. Kan ek sê bly sit. Vader in die hemel, ons kon nie anders as om elke lied vanmôre tot op grond te verlees nie. Om nie te dank, Here, vir dit wat hy is, die lewende God, die genadige God, die liefdevolle God, die God wat vanuit die hemel na ons kyk en die oor ons ontferm, ja, die God wat vir ons sorg, ja, ons wat so dat ons daarvoor dankbaar is, ontvang met die liefde. Dank die Heere, as elke individuele lidmaat, as ons kyk na ons huise, hoe u na ons omsien, hoe u vir ons die dinge gee wat ons nodig het om te lewe, hoe u ook ons die geestelike krag en leiding gee, om hierdie wêreld die hoop te kan behou, hoop op die ewige lewe. Ons dank u as gemeente vir 'n week wat verby is, waar u ons geseën het, ja, u seën vir ons uitgestort het, vir ons hierdie versekering in die hart op ons gee, die genade is ons genoeg, ja, u voorsien dit wat ons nodig het. Alhoewel dat u miskien altyd is wat ons vra nie, U gee vir ons, wat vir ons nodig is. Here, in hierdie agtergrond, wil ons die naam verhef, en die loof en die aanbid, en ons wil U vra, Here, dat U in genade met ons sal wees. Ons sal vergewe, waar ons dit wil so leef, onsself so vergelyk, met alles en met allemaal, dat ons vergeet, dat hy, met ons op die pad is, en ons lief het. Heere, dat ons in die boodskap sal uitdra, van hoop en verwagting. Heere, wat ons het ook nodig, om dit vir die wêreld te sê, die waar ons leef. Ons wil vra dat hy met elkeen sal gaan, met die naam aan bid, maar die besonder ook in ons gemeente, daar waar siekte is, ja, Here, daar waar mense nie in staat kan wees om te dien en te gee soos voorheen, wil nie daar ook met hulle wees en hulle lei op die pad van die lewe. Ons vra dit, Here, wat ons weet ons verdien het nie, maar ons weet, ons kan aanspraak maak op die genade, wat so oneindig groot is vir ons. Ja, ons is in Jesus Christus vasgebind in die geloof. Hy wat self sy lewe gegee het, om ons vry te maak, om U te kan dien. Amen. Dit is van Jesus na die baie bekende Psalm 23. Die Heere is my herder, die Psalm van Dawid. Die Heere is my herder, ek wil niks kort nie. Hy laat my rus in groene weivelde, hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag, hy lei my op die regte paaie, oor die eer van sy naam. Selfs al gaan ek die donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by die feesmaal aansit, terwyl ek my teestanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas, ek word oorlaai met hartelikheid.
goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly. En ek sal prys wees in die huis van die Here tot in lente en van dae. Tot sover die skrif lees, broers en susters. Die Here sê vir ons gee en vir julle sal gegee word. Goeie maak ingestaan, geskik en klopvol sal hulle in julle hande gee. Met die maat van die hele meet sal vir julle gemeet word. Kom ons sing nou saam, dit is al 522, die eerste en die derde strofes. Dit is al 522.